So nou die dag hoërskool toe gaan, verander 'n paar goed mos in jou lewe. Een van die goed wat verander is dat skielik moet jy vakke kies. En toe ek nou in die hoërskool instap, die eerste jaar het ons nie vakke gekies nie, maar so die tweede jaar daaro toe sê die ouens vir ons luister nou moet jy beginne vakke kies. En hier is die lys van vakke wat die skool aanbied en hierdie mag jy saam met hierdie gebruik en daai en nie saam met daai en nie wel Oor beu eind dit ek landbou gekies as een van die vakke wat ek nou wil deurvat tot 'n matriek. Ek het toe al 'n idee gehad, dalk wil ek 'n wynmaker word. So ja, ek het landbou gekies en ek onthou baie goed dat die interessantste deel van landbou was verbouing van gewasse. Ons het veeteelt gedoen en ons het bestuur gedoen, maar die verbouing van die gewasse was nou vir my die lekker deel. Dis hy onderwyser oom Jan, wat sy naam. As oom Jan nou vir ons leer, maar luister hier, jy hierdie soort gewasse en so groei hy en dis hoe sy wortelstelsel werk en dis watter kossoorte jy moet gee om die beste opbrengs te kry. Dan het dit in my hart geroer. Ek het net ek het net daarvan gehou. Ek het daarvan gehou sê ek moet sê, maar hierdie soort chemiese middel dat la die blare groei en hierdie soort dat die wortels groei en hierdie goed ma hierdie maak hy vrugte groot so dis die balans vir hierdie gewasse en daai ek wou dit net my so opgewerk dat ek besluit het ek gaan 'n tuin in ons erf maak agter die garage so ek het daar begin met my tuintjie daar agter die garage en ek het omgespit dit was nou nie groot dit was so meter by 2 meter maak dit diep omgespit jy moet nou die ondergrond bo kry en ek het dit omgedraai dat die grond goed met mekaar meng en ek het kompos ingesit en dit weer omgedraai en ek het uh kunsmis ingegooi en ek het dit weer omgedraai dat dit nou reg is ek het my my beddentjie mooi gelyk gemaak met sy valletjies rondom ek was reg om my eerste keer in my lewe iets te saai en ooste So daai Saterdag, toe dit nou Saterdag is en ek het Vrydag so 'n bietjie gewerk, koerante verkoop en ek het 'n paar rand om mee te koop. Het nie baie gewees nie, so ek het daar nie in die koöperasie se winkel gaan staan en ek het deur hierdie rakke gekyk. Al hierdie sade wat hier is. En nou weet ek, ek kan net een pakkie koop. En op die ouende is dit hierdie hierdie pakkie raduisaad. Maar dis nie die die rooi met die wit in nie, dis hierdie volledige donkerrooi. Jy, daai prentjie was so mooi, ek kon nie anderste nie. Ek koop vir my 'n pakkie raduisaad en ek is daarmee huis toe. Toe ek nou by die huis kom, soos my onderwyser my geleer het, spanne touetjies dat jou ryetjies reg uit. Kappienetjies in spanne hou dat jou ryetjies reg is, maak jy slooitjies en meng jy saad met 'n bietjie sand dat hulle nie so op mekaar is nie en saai versigtig die saad en maak hulle toe en vatte 'n uh, tuinslang en dit spuit van ver af dat hy nie nou, want as jy nou die water te naby ombringe spoel jy mos daai klein saaitjies uit. So spuit hom mooi nat. En dit is my een van die wonderlikste goed. Nou hou ek hierdie saaitjies dop. In die eerste dag gebeur daar er niks, in die tweede dag gebeur daar er niks nie. En net by die derde dag toe ek daar kom, hier is ek groen puntjies. En dit het een van die lekker goed geword om elke dag gaan kyk hoe groei my plantjies. En elke derde dag toe ek my tuin gemaak het, het ek vir my so leef ingelegte perske blik gevat en in die grond gesit. So jy sit net die pyp daarin. Dan spoel hy in jou tuin heen en hy loop en ek het elke derde dag gaan nat maak en ek het hierdie goed dopgehou soos hulle groei. En na 6 weke was dit tyd vir die oes. En ek het na die eerste ry toe gegaan en ek het daai plantjie uitgetrek en dit was so mooi wonderlike lang geel wortel. En ek het dan die tweede rykie toe gegaan en ek het net uitgetrek en dit was so ronde pers en wit knol wat ek uitgetrek het. En in die derde rykie een uitgetrek en dit was so 'n mooi groot hartappels wat ek uitgehaal het. En ek, ek het die vierde rykie gegaan en ek het Ah, sukkel helder rooi bete uitgaal. Wie ore het hom te hoor moet luister. Wat is dit wat jy moes hoor? Wat het jy gehoor? Toe ek my storie vertel het. Wel, as jy enigsins geluister het, sê ek vir my gesê, man, bog twak en ons is Jy kan nie raduisaat saai en dan plik jy bete in wortels in aardappels in allerlei goed daarvan nie. Dit werk net nie so nie. Want as jy koring saai, dan oes jy koring. En as jy raduise saai, dan oes jy raduise. Dis hoe dit werk. Dit werk nie anderster as dit nie. So wie wie van julle het enige vrae daaroor dat dit is soos dit werk? kan nie anders nie. As jy raduisaat saai, dan pluk jy dan ooshere duise. Enige iemand vra daaroor. Jye verstaan dit. Jy weet dit. Dis logies. Trou ons wat ek vir jou vanoggend wil sê is dis nie net logies nie, dis 'n wet matigheid. Dis byna geneties bepaal, wil ek amper sê, want die ding wat jy plant is die ding wat jy gaan oes. Dis net hoe dit werk. En wanneer die Bybel nou kom praat oor my en jou lewe en hoe hoe lewe ons in hierdie wêreld as gelowiges, dan is dit baie interessant dat dieselfde of 'n soortgelyke wetmatigheid word vir ons uitgewys. Galasiërs 6:7. Wat 'n mens saai, sal hy ook oes. Het julle nou, om wat 'n mens saai sal hy ook oes. Sê en wys dit gou saam met my. Wat 'n mens saai sal hy ook oes. Dis wat die teks sê. En as ons of die teks daarmee wil kom sê ouens, hier is 'n wet matigheid wat nie net geld vir groente en vrugte en wat jy ook al plant nie, dit geld vir jou lewe. Dit geld in jou werk. Dit geld in jou verhouding met jou lewensmaat, dit geld in jou verhouding met jou kinders, dit geld in hoe jy met jou tyd en geld werk. Orals in jou lewe is daar hierdie wetmatigheid. Wat jy saai, sal jy ook oes. En as jy nou so deur die deur die Bybel lees, dan ontdek jy hoe dit telke male hierdie beginsel op die tafel gesit word as 'n wetmatigheid Job 4 vers 8 Ek het ondervind die wat onreg plant en moeilikheid saai oes dit ook Dit wat jy saai oes. siews Hosea 8 vers 7 As 'n mens wind saai sal jy 'n storm oes wat jy saai sien jy baie of oes Osia 10 vers 12 tyde, tot 13. Ek het gesê, saai volgens my wil. Die Here sán die woord. Saai volgens my wil en jy sal my liefde oes. Ploeg vir julle 'n nuwe land. Amper so wil sê, begin voor. Ploeg 'n nuwe land. Dit is nou die tyd om na my wil te vra sodat ek kan kom en aan en julle oor julle my weldadige uitgiet. Maar julle het sonde ingeploeg en julle het vyandskap. Oes wat jy saai, se oes. So nou hier in Galasiërs 6 kom Paulus nou en hy sê: "Uh wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes." En ons verstaan julle dit nou hier in die tyd wat jy saai, sye oes. Saai. Nee, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Laat ons dan nie Maar wag eers, kan ek eers gou vir jou sien voor ek aangaan. Wie op die akker van die gees saai, sal van die gees ewige of heel of vol lewe oes. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. En die Bybel kom kom sê dit oor en oor en oor byna asof, as of asof die Here wil sê, luister die man, kom 'n bietjie by. Snap dit nou verslag. Dit sús dit werk. Die lewe werk so. Dit wat jy insit is wat jy uitkry. Dit wat jy saai is wat jy oes. Engels het 'n nice manier om dit te sê. Wise up. Dis tyd dat jy beginne wys word en verstaan dit wat jy saai is dit wat jy oes. Ek lees een ou wat skryf daaroor. Hy skryf Hier is die ding wat jy moet verstaan. Ons het nie 'n keuse of die saad wat ons in ons lewe saai gaan vrug dra in ons lewe nie. Dis outomaties. Dis noodwendig dat dit gaan vrug dra. Wat jy in jou lewe saai is wat jy gaan oes. Die keuses wat jy vandag maak en die dinge wat jy vandag doen in jou gesin of in jou werk of in die manier waarop jy jou kinders hanteer of in jou huwelik of in jou verhouding met God of in hoe jy jou tyd te geld spandeer. Dit gaan noodwendig vrug dra in jou lewe of goeie vrugte wat vreugde in jou lewe gaan bring of slegte vrugte wat hartseer en pyn in jou lewe gaan bring. 'n Mens kan net oes wat hy gesaai Nee, jy oes hier dieselfde. Dalk moet jy nou beginne snap dat die lewe so werk. Dalk moet jy bykom begin verstaan, maar dit is soos die lewe werk. Die uitkomste in jou lewe word bepaal deur die insette wat jy vandag doen. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld of twee dat jy hoor wat ek sê. verskeie ouers het hierdie maniere dat hulle hulle kinders grootmaak. En in plaas daarvan, hulle is besig hierdie ouers, hulle het baie dinge om te doen, hulle het baie geld om te maak. Hulle het groot drome vir hulself. So in plaas daarvan dat hulle vir hulle kinders liefde gee en veiligheid gee hulle hulle geld. Want ek in baie jare gelede Ons daar Stellenbosch se klomp graad 7s vir 'n kamp gehad het. Soek ons die eenoggend een ouetjie een, okay, want hy's nie by die Bybelstudiëgroep hier en ons kry hom waar hy homself aan 'n tou aan die dakrak van 'n bus opgehang het. Van dit was sy ouers se styl. Sy woorde vir my toe hy begin regkom sê: "Hulle weet nie eens wie ek is nie. Hulle weet eers waarvan ek hou." maar kry al die geld waarmee jy enigiets kan doen. Dit wat jy saai is wat jy oes. Jy kan nie 'n kind grootmaak sonder die veiligheid van hierdie liefde nie. Kom kom ek sê dit toe nou maar op 'n een eenvoudige manier wat ek moes leer. As jy nie vir jou kinders kan sê my kind ek is lief vir jou nie. Ek kon dit vir jare lankie doen. Nie maar ek moet dit aanneer want wat jy inploeg en wat jy vandag doen het effek te môre nou dat ek ouer word as my kinders vir my sê hulle is lief vir my beteken dit vir my verskriklik baie om een of ander rede te voel dat ek gesê ag man ja dit's reg so dit wat jy saai is dit wat jy oes hoe klink jou kinders se lewens dit wat jy insit wat jy sien gebeur in hulle lewe. Ek gee vir julle 'n tweede voorbeeld uit dieselfde omgewing uit. Ons leef in 'n tyd wat dissipline nie baie gewild is nie. Weet nie of julle die koerante dop gehou het nie. Jy as ouer mag nie meer jou kind pyn aandoen nie. So jy mag hom nie pakslaag gee nie. Dis volgens die wet nou. Jy mag hom nie pakslaag gee nie, jy mag hom nie knypie, jy mag hom nie rondruk nie. Jy mag hom nie eers dreig met pyn nie dan kan hy of sy sy ma as jy die pa is of sy ouma oupa of sy oom en tannie of sy pel kan jy by die hof aangeneen as jy die moelikheid. Ons leef in 'n tyd waar daar nie dissipline is nie. Maar dis nou net gewitter. Ons kom al deur jare wat ons kinders grootmaak sonder om vir hulle te leer die lewe het grens. Maar dis die ding Dit wat jy saai in jou kind se lewe, is dit wat jy oes. As hulle groot word, lewe hulle grensloos. So hulle stap in 'n huwelik in en hulle hulle wil nie, dan moet nie grense wees nie. Dit moet alles wees soos ek dit wil hê, soos dit vir my gemaklik is. Daar's in hierdie stadium geweldige klomp navorsing wat wys oor hierdie, "Haai, kom ons maak my kind groot met 'n goeie selfbeeld en ons sê net die goeie van hom vir vir hom." Is in hierdie stadium besoom massiewe mislukkings in die werkswêreld onder hierdie kinders te voorsaak. Wat jy saai is wat jy oes. Fred Ellen, Fred Ellen skryf Dis baie weird hoe hierdie ding in Christene se lewens werk. Want Christene verstaan dit nie reg nie. Hy skryf: Baie van ons saai ses dae van die week Olkruit. Jy weet wat is dit? Kakibos. En dan gaan ons op Sondag kerk toe en dan bid ons dat die oes, die kakibos moet misluk. Hulle sê is net weer. Hoe werk ons? Ons saai vir 6 dae hierdie goed wat ons lewe te en mekaar kraak. Op Sondag bid ons, ag Here gee asseblief dat dit nie so met wees nie. Jy dit werk nie so nie. Wat jy saai is wat jy oes. En jy moet dit verstaan. Kom by. Wise up. Want dit is hoe se lewe werk. So dis die beginsel wat ek wil sê 'n wet matigheid is wat die Bybel vir my uitwys, die lewe werk so ook vir my en jou. En die oomblik wie jy dit verstaan is dat twee vrae wat jy moet vra. Die eerste vraag is dootend eenvoudig: sien ek die werklikheid van hierdie wetmatigheid in my lewe of ontken ek dit? Ontken ek dit? As ons die oes kry en ek kan vir julle ek nou met hierdie ding besig was dat die Here nou gewerk met my oor sekere goed wat heilig in my lewe aan die gang is en as hierdie oes kry, dan is die eerste ding wat jy sê: Here, hoekom gebeur dit met my? Maar wat jy saai, is wat jy oes. Of die tweede ding, omstandighede. Ek wil omstandighede skuld gee. Weet jy, maar hierdie wêreld is so, dit is nie waar nie. Wat jy insit, is wat jy uitkry. Wie jy saai is wat jy oes. Dit is net soos dit is. Ek wil ander ouens hier skuld gee. Ja, maar as daai ouens net dit en dit. Nee. Wat jy saai, sodat jy oes. En jy moet vir jouself begin vra waar sien dit waar gebeur dit in my lewe en waar ontken ek dit? Want solank jy dit ontken, sal jy nie oorskuyf en met hierdie beginsel in jou lewe begine werk nie. So die tweede vraag is: waarom dink jy wil God hê dat ek en jy bewus moet wees dat hierdie 'n wetmatigheid is in die lewe sus hy dit ontwerp het. Waarom wil hy? Hee? Jy moet dit weet. En dit is nou die vraag waarmee ek myself besig gehou het. So ek het so 'n paar antwoorde wat ek wil suggereer en vir jou sê, waarom dink ek is dit nodig dat jy moet wise up? Dat jy nou moet begin verstaan dit is hoe se lewe werk. Dis die eerste een. As jy onthou dat die dat die lewe so werk, dan gee dit jou letterlik 'n geheim om 'n goeie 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 lewe hier op aarde te bou. Deur dat jy net een simpel vraag vir jouself begine vra, wat wil ek oes? Wat wil ek in my lewe hê? En as jy vir jouself uitgewerk het wat is dit wat ek daarvoor in my lewe wil hê, dan saai jy die saad, dan maak jy die besluite, dan doen jy die goed wat nodig is dat vorentoe dit waar kan wees in jou lewe. Want die punt is wat jy saai is wat jy gaan oes. En die geheim is kyk vorentoe en, en vra vir jouself watter oes wil ek in saamel insaai dan die regte saad ek werk met baie koppels en dit is my skrikwekkend om te sien dat mense in hulle intiemste persoonlike verhouding glad nie hierdie beginsel hierdie hierdie wetmatigheid verstaan nie want wat doen hulle in hulle huwelike hulle praat aggressief en of afbreekend met hulle lewensmaat of omgekeerd van die ander kant af hulle kritiseer en wys die hele tyd die foute in hulle maat en in hulle gedrag uit die hele tyd en dan wil hulle 'n goeie huweliksverhouding hê jy kan nie want as jy dit saai dan oes jy weer sin en afstand Gaan kyk na enige navorsing op die terrein van huwelike hier gesien. Die, die Bybel sê dit. Maar dit is ook die praktyk wat ons sien as ons navorsing doen. As jy die hele tyd foute uitwys, in kritiseer 'n meederwaardig is en baas speel oor jou maat, dan oes jy weer sin. Jy jou maat wys dit dalk altyd. Die want dis wat klaar lê. Dan oes jy afstand tussen jou en jou lewensmaat. Hier is die ding. Nou kom die ouens by my met 'n geskiedenis van dit. So hulle is klaar ver van mekaar af, daar's klaar 'n klomp weersin en hulle praat oor daaroor. Dan vra ek vir hulle, "Oké, okay, vertel my nou, wat gebeur? Hoe doen julle dit nou?" Raai wat sê hulle vir my. Ons doen nog dieselfde. Ons saai nog steeds radiessaad en ons hoop ons gaan vrye oes. Hoe gek is dit nie? Dit dit werk eintlik so. So as hulle nou kwaai praat en hulle is nou besig om die ander ou af te breek, al wat hulle doen is hulle begin dit doen dit meer keer en meer intensief met 'n hoër stemtoon. En dan dink hulle as ons Ses pakkies radie saad saai, dan gaan ons 20 emmers vye oes. Dink jy dit werk so? Nee. He. Want wat jy saai, is wat jy oes. Dis asof ons blind is vir hierdie werklikheid dat my keuses en my dade van vandag skep my toekoms. Dis asof ons dink ons kan vandag besluit en doen wat ons wil en ons toekoms net reg uitwerk en hier's hier's die ultimate een. As dit nie reg uitwerk Hoe nie, hoekom doen nie Here dit aan my? Dat ek vir hom kwaad. Maar ouens sy woord sê hy drukklik, jy moet verstaan. Jy moet nou bykom. Jy moet nou slag snap. Wat jy saai is wat jy gous. En as jy 'n goeie lewe wil saai, ag oes, beginne saai dan vandag die regte saad. Wanneer Steven Kahui oor hierdie goed skryf en hy's 'n ou wat 'n boek geskryf het wat wêreldwyd in nywerhede gebruik word, dan dan net so terloops, hy is ook 'n Christen. En sy beginsel wat hy gebruik kom hier vandaan. Dan sê hy: Hier is vir jou 'n klompie beginsels as jy jou lewe wil reg doen. 7 Habits for Highly Effective People. OK? Hier is ene: Begin with the end in mind. Wat wil jy oes? En dan vat jy dit en dan vra jy vir jouself: So watter besluite En watter optredes moet ek vandag doen om daarby uit te kom? En hierdie is 'n geheim waarmee jy 'n ongelooflike goeie lewe op alle velde van jou lewe kan bou. Waarwe jy reg uitkom. Wat wil jy hê? En as jy helder is daaroor, wat moet ek vandag saai om dit te oes? So die eerste een is jy onthou dis 'n wetmatigheid gee dit vir jou hierdie geheim. Vra net vir jouself wat wil ek oes? Wat wil ek vorentoe in my lewe hê? En saai dan die regte saad. Tweede een. As jy as jy nou hierdie wetmatigheid verstaan, ehm um, dan help dit jou ook om te onderskei te sien raak te sien wanneer is dit tyd om te saai wanneer is die regte tyd ek wil amper sê as jy hierdie wetmatigheid in gedagte hou dan gee dit vir jou die vermoë om die regte timing te doen vir wat jy saai daar's een soort ehm um, boom wat letterlik dis 'n mango maar hy vat 7 jaar voor hy dra. So wanneer plant jy hom? Vra vir jouself, wanneer wil ek hier oes? En plant hom dan. In die, in die landbou het ons dit ook geleer. Daar's wintergewasse en daar's somergewasse. En as jy nou somergewas in die winter plant, wat gebeur met hom? Niks. As jy in winter gewas en in somer plant, wat gebeur met hom? Niks. Daar sê al ons mense wat sê jy moet kyk hoe watter hoe hang die maan, is dit 'n goeie maan vir plant allei goed, maar almal sê dieselfde ding. Daar's 'n regte tyd. En as jy verstaan die lewe werk so, dan kan jy raak sien wanneer is die regte tyd om te saai. Prediker 3 sê daar is 'n regte tyd om te saai in 'n regte tyd om te oes. Spreuke 10 vers 5 en 55 sê: Dis slim om in die oestyd hard te werk en dis dom om in die saaityd te slaap. Want as jy in die saaityd slaap, jy stel uit en jy stel uit en jy stel uit, wat gaan gebeur? Gaan jy oes wees? So as Paulus daaroor praat Efesiërs 5 vers 15 en sê wees baie versigtig hoe jy lewe nie as onverstandige mense nie maar soos verstandiges dubbelpunt maak die beste gebruik van elke geleentheid sien die regte tyd en dit dit beteken letterlik ouens as jy hierdie wetmatigheid verstaan is dit soos jy met moet leer dink oor die lewe. Jy moenie ek wil amper sê nie luk raak, maar net aangaan nie. Jy moet begin verstaan wat is my oes wat ek wil hê sodat jy op die regte tyd die saad kan insit. So dink so oor die lewe. Die tweede ding, ontwikkel die oog en die hart om die regte oomblik raak te sien. Ek kyk gister aan 'n TV-reeks daar werk nogal mallis blueblads en as nou dit hierdie pa en hierdie kinders wat in die polisie en in die regswese is en in 'n stadion sê hierdie dogter vir hom maar weet jy pa ek beleef net dat ek nooit op jou standaard sal kan wees nie en hierdie ou sien die oomlik en hy sê vir haar my kind jy is hoor as my standaard en jy was dit nog altyd. Die oomblik om met jou woorde positiwiteit in te bou, hy het die oomblik raak gesien, sy timing was reg. En dis wat ek vir jou sê, as jy begin verstaan dat jy moet vra, "Waar wil ek weet?" dan is die tweede geheim wat dit vir jou gee is om te leer sien wanneer is die tyd reg en dit aan te gryp. Ah, Wanneer is die tyd reg om vir jou vrou te vertel menere hoe oulik sy is? Ek weet jy dit vir haar vertel voordat jy getroud is. Wanneer is die tyd reg? En dit sê nie jy moet dit heeldag doen nie. Maar ek sê met 'n oog ontwikkel jy sien my vrou is op daai plek wat ek nou net laas al moet staan en vir haar vertel nie hoe goed sy vir my nie. Want dan praat ek al weer oor my dis jy kan ek vir jou sê wat sien ek jou om haar te ondersteun selfloos om haar op te bou met jou woorde jy met die regte tyd kan raak sien want as jy op die regte tyd saai sal jy op die regte tyd ee oes sê so derde ding wat ek vir jou wil sê as jy nou weet dat wat jy saai, gaan jy oes. Dan behoort jy ook te weet dat jy kan nie vandag saai of dit nou radese of aartappels of vye of wat ook al is nie. Jy kan dit nie vandag saai en môre oes nie. Wie van julle het al wortels geplant vandag en môre oes? Nee. Dit werk net nie so nie. Hierdie avokado peerboom waarvan Mango boom waarvan ek net ogepraat het vir letterlik 7 jaar. Soos daai boer hom vandag plant, moet jy verstaan en weet, ek gaan hierdie boom bly versorg en versorg en versorg en oor 7 jaar gaan ek die vrug kry. En daarom hou ek aan wanneer ek nie dadelik resultate kry nie. Galasiërs 6:7 tot 8. Wie op die akker van die sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood in verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Jy het 'n bietjie vasbyt nodig om hierdie ding in jou lewe te laat werk. Jy het nodig om daarvoor te sien. Jy het nodig om jou timing reg te kry en jy het nodig om geduld te hê met die proses om daarbey uit te kom. My kinders was regtig die groot beproewing in my lewe rondom hierdie ding. Want het jy nou al uitgevind hoeveel keer moet jy vir 'n kind sê maak die deur agter jou toe voordat hulle dit doen? Dit is net ongelooflik. Hulle leer dit net baie moeilik. En as jy nou by my gaan die een kind leer daai ding moeilik en die ander een daai ding, is nie dieselfde ding maar mense ekal nie. Elke kind en nou is die vraag: Wat wil jy oes? Lee slegte verhouding met jou kind oes wanneer jy op 'n sekere maniere doen. Wil jy jou kind leer dat daar sekere grense en reëls is en outoriteit Maar as jy seker goed wil hê doen. Wil jy jou kind leer it doesn't matter man. Neek aan. Want dan gee jy dit op 'n ander manier doen. Maar maak saak nie saak watter jy kies. As jy dit wil dat werk, vat dit tyd. Jy wil jy gaan nie skielik kom met ek vanoggend sê dit meneer ekskuus jy is vanoggend in versuur. Jy gaan nie nou skielik vir jou vrou elke dag vertel hoe ou Louis is nie. Vergeet dit. Jy gaan dit nie doen nie. Maar wat ek vir jou sê, as jy verstaan dat dit 'n totale nuwe vermoë, totale nuwe moontlikheid vir jou verhoudings skep. Dit is jy ophou met jou kritiek kastery, jy sal ophou met foute uitwys, jy sal ophou met altyd beter weet en jy sal kyk wanneer die tyd reg is om 'n input in jou lewensmaat te maak en volgende keer weer enetjie en volgende keer weer enetjie. Ek het elke derde dag my 1000 nat gely. So mo skien is dit vir jou klou. Elke derde dag. Nie elke dag nie. Maar jy moet ook verstaan, jou lewensmaat gee jou nie skielik om arm in wonderlik positief reageer nie. Jy het te lank geskiedenis van saai die verkeerde en oes die verkeerde. Nou moet jy geduld hê om die goeie te oes. Of wat my kinders is, wat moet leer dat as hulle geld bepaal hulle kry soveel en die res moet hulle lenin terugbetaal want dis soos die wêreld werk en of dit nou is om dit te maak maak nie saak wat dit is nie. ek kan nie skielik vandag vir hulle sê môre doen hulle dit dis onrealisties en hierdie beginsel sê dit jy moet wag met geduld wag en aanhou en nie verslap nie dan sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. So wanneer ek dit doen, dan doen ek dit met 'n die diep wete in my soos 'n boer wat 'n mango boom plant wat oor 7 jaar eers vrugte lewer, sal ek geduldig aangaan en dit doen en dit doen en dit doen. Want voortoe in die pad sal ek oes wat ek gesaai het. 41 laaste een. As jy onthou dat dit 'n wetmatigheid is, sal jy versigtig raak. Jesus versigtig raak. Kom ek lees vir julle, vir julle hoe praat Jesus daaroor. Matteus 7 vers 1. Moenie oordeel nie wat jy saai. Sodat oor julle nie geoordeel word u wat jy oes. Want met dieselfde oordeel waarmee jy hulle ander oordeel wat jy saai sal oor julle geoordeel word, sal jy oes. En met dieselfde maat waarmee jy hulle verander meet, sal vir julle gemeet word. Lukas 6:30. Moenie oordeel nie. En oor julle sal nie geoordeel word nie. Wat jy saai, seus. Moenie veroordeel nie en julle sal nie veroordeel word nie. Luister nou, spreek vry en jy sal vry gespreek word wat jy saai sê oes maar in Jesus se woorde lê daar 'n waarskuwing daar lê die waarskuwing dat as jy die negatiewe saai moet jy verstaan jy gaan ook die negatiewe oes soos ek vorentoe moet kyk en sê wat is dit wat ek wil hê in my lewe moet ek vorentoe kyk en vra wat is dit wat ek nie wil hê in my lewe Ek ken hoe veel ouers wie se verhouding met hulle kinders stikkend is. Maar hulle sal veragtig nie gaan regmaak nie. Ek ken ouers se huwelikse lewe waaraan niks aangaan behalwe negativiteit en stilte. Maar dit sal niks doen nie. En hulle bly saai wat hulle sal bly oes. Ook die negatief. En dis Jesus se waarskuwing ouers Jy gaan nie wegkom nie. So jy moet versigtig, angstig, waaksaam op jou hoede wees om seker te maak dat jy nie vandag die keuses maak en die dinge doen wat môre vir jou negatiewe of oor môre of volgende week vir jou negatiewe oes gaan gee. En dit s'is die eerste een gesê het, maar luister hier, as ek weet wat ek oes wil hê, dan weet ek wat ek moet saai. Sê hierdie een, as jy weet wat jy nie wil oes nie, maak seker dat jy nie saai nie. Is dit moeilik om te verstaan hierdie goed? Ek dink nie so nie. Ek moet weet wat ek nie wil hê nie en dan moet ek vandag die keuses maak en die dinge doen dat ek nie saad saai dat ek dit vorentoe gaan oes nie. Ou weet jy wat? As jy dit wil doen, vra dit vir jou om baie eerlik te wees. Dit vra vir jou om eerlik na jouself te kyk. Waar saai ek? Hoe sê die teks? Wie op die akker van die gees saai, sal ewige lewe oes, maar wie by akker van die sondige natuur saai, sal dood en verderf, vrot word. Verderf is dit word vrot dit verderf ek sal moet eerlik raak oor wat is die goed waarmee ek saai sodat ek vorentoe verderf vrot in my lewe gaan maai en ek sal dit moet erken en nuwe goed begin saai eerder as daai so dit lyk vir my As jy verstaan dat jy saai sal jy oes sê die Bybel dis die deurlopend in ons lewe so. En iewers moet jy wise up, jy moet bykom. Jy moet begin snap dis soos dit werk en jy moet daarmee rekening hou. Want as jy dag vir dag daarmee rekening hou dan kan jy 'n ongelooflike goeie lewe bou omdat jy een wetmatigheid verstaan. Wat jy saai, wat jy saai, sal jy oes. Amen.